Hi, ek is die nekwessels, eienaar van die studie. A bloem, an oude ek het vrou. twee jaar terug het ek gevoel gekry dat ek wil my eie besigheid oopmaak. En ek het die dag gesit by my haarkapper op daai stadium en gesê, kom ons maak 'n besigheid saam oop. Ek wou graag 'n konsep gehad het wat ons 'n freestanding property is, wat nie in 'n gemol of in 'n kompleks of so is nie, wat meer van 'n destination visit kan wees vir ons kliënte. Ek wou seker gemaak het dat ons alles wat in die hare en skoonheidsbedryf is onder een dak kan offer. Ek wou ook baie graag vir ander kleiner besighede in Mosselbaai 'n leë geleentheid gegee het om deel te wees van 'n groter konsep en waar die hare kant van die skoonheidskant kan af feed en ook so dan vir mekaar en support small business in actual fact te kan doen. So ons het te begin met die hare kant en die skoonheidskant en ons offer vandag enige iets wat jy kan dink van hair and skin aesthetics onder een dak. Die skoonheidskant doen ons absoluut treatment, result driven treatments, so samentlik met jou ontspannende behandeling soos jou masserings, lash extensions, brow lamination, lash lift. En ek maak ook seker dat my meisies altyd gaan vir die beste en die nuutste opleiding in tegnologie en wat die bedryf vir ons het om te offer. So gesamentlik met dit is ons verskriklik trots op die sterilization en hygiene wat ons toepas en ook die professioneelheid van die meisies wat allemaal hier werk. Daar ook saam gaan het 100% om een customized individual experience te create vir elke liewe een van ons kliënte. So as jy by die deur instap, moet jy hier uitstap en jy voel wonderlik, empowered en prachtig. Ons is baie gefokus ook op a natural green voorkoms, so ook met ons verpakking van ons produkte. Ons probeer gesonder, groener route volg met minder preservatives, colorants. So dit is regtig 'n compleet pakket op 'n natuurlike, gesonde manier. En ook om dan vir jou as kliënt die beste oplossing te gee vir jou probleem of wat ook al jou mag pla omtrent jouself. Yes, enhancing your natural beauty so that you can be your inner true self. My visie vir die studio is werklik om vrouens wat graag iets met hulle lewe wil doen of 'n toekoms wil bou doen, te empower en om hulle die geleentheid te gee om dit te kan doen. So skoonheidsterapie en haarterapie is 'n gawe wat jy kry en dit is net 'n skill wat jy moet aanleer. So ek sal baie graag mense wat hierdie skill wil verder vat die geleentheid kan gee om dit te kan doen en in daai manier hulle te empower, dat hulle beter weergawe van hulle self kan wees. En nie net om mense in te help met finansiële onafhanklikheid nie, maar ook om kliënte of die publiek te help wat miskien sukkel met 'n lae selfbeeld of net nie goed voel oor hulle self nie of wat depressief voel. Ons maak regtig ons harte en ons deure oop by die studio vir enige iemand, enige van ons kliënte om net hulle self te kom wees en om 'n bietjie beter te voel oor hulle self. En at the end of the day, it's just all about empowering other women
and empowering small businesses and small dreams and making smaller dreams big dreams and making it. A bloem, een elke vrouw.